Ontvang God se volmaakte gawes. Ons grootste kreatiwiteit begin wanneer ons besef ons is eintlik reeds toegerus. Ons het reeds ontvang wat ons nodig het om mee te begin. Ons leef in 'n wêreld waar innovasie die sleutel tot oorlewing en florering geword het. En oral sien ons die vrug van kreatiwiteit. Dis van nuwe landboutegnologieë wat voedselsekuriteit in Afrika verbeter, tot slim oplossings vir energie, vir opvoeding, tot die hedendaagse oorlogvoering is deesdae met sogenaamde drones innoverend besig om oorlogvoering totaal te herskryf. Nie dat oorlog vir my 'n goeie ding is nie, natuurlik nie. Maar die Bybel herinner dat die bron van elke ware inspirasie en kreatiwiteit God self is. God verander nie, God verouder nie. God se gawes is volmaak, doelgerig en altyd betyds. Ons lees in Jakobus 1 vers 17: Elke goeie en elke volmaakte geskenk kom van bo. Dit kom van die Vader wat die hemelligte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. So Jakobus wys hier, kreatiwiteit is nie 'n toevallige vonk nie. Dis 'n goddelike geskenk wat jy ontvang het om oop te maak, om te gebruik, om te deel met ander. Jou vermoë om te skryf, te ontwerp, te kook, te organiseer, te sing, te lei, te droom. Dis nie net niks nie. Dis nie te klein nie. Dis 'n hemelse geskenk in 'n aardse liggaam. Nou, sielkundige navorsing bevestig dit. Simonton verduidelik dat wanneer mense hulle gawes erken en met dankbaarheid aanwend, dan begin kreatiwiteit natuurlik groei en dit lei tot volhoubare innovasie. So dankbaarheid aktiveer kreatiewe vloei, net soos geloof dit doen. So kies vandag een van jou gawes en doen net iets kleins daarmee. Skryf 'n paragraaf of 'n kort gedig of bak iets nuuts of ontwerp 'n eenvoudige handgemaakte kaart of kaartjie waarin jy iemand anders bedank of deel 'n idee wat jy al lankal weggeberg het. Want wanneer jy jou gawe gebruik, wat die aard daarvan ook al is, eer jy die God wat dit aan jou gegee het, vir jou geskenk het. En dalk is dit die begin van iets baie groter as wat jy ooit gedink het en dit kan soveel mense tot seën wees. Leef geïnspireerd.